Goeiemôre, weer eens groet ek u in daai lieflike naam van Jesus, daai kragtige naam. Kom ons kyk wat er die Heilige Gees vir ons vandag instoor. En ek groet u en ek sê vir u baie baie welkom. Baie kort boodskap, maar tog so kragtig. Rigters 15 vers 9. Samson het net met die kakebeen van 'n donkie 1000 man verslaan. Hy sit by hierdie rots en hy is verskriklik bang, hy is verskriklik dors. En die Here God laat vir hom water uit die holte van die rots uitkom. Mense, dit is ongehoord. En in vandag se lewe sal dit vir ons net so gekragtige getuienis gewees het. Maar wat ek wil sê is, as God vir Samson kan help met water wat uit 'n klip uitloop, kan jy net vir jouself dink wat sal God in jou lewe kan doen? Weet jy, ons gaan die lewe deur, ons gaan die lewe deur mismoedig, kop onderste bo. Ons sê ja, maar ons sal nie genoeg van dit hê nie, ons sal nie dit kan doen nie, ons sal nie daai kan doen nie. Maar in Filippense 4 vers 13 sê die Here dan vir ons in die Nuwe Testament, ek en jy is tot enigiets in staat deur Jesus Christus wat ons die krag gee. So hoekom het ons nog nodig om dinge te spreek wat eintlik onnodig is? En ons harte te rig tot die Here Jesus Christus, sodat ons ook met krag gevul kan word, dat ons ook met wete kan gevul word, dat ons ons geloof kan toepas in alles wat ons aanpak. Ek laat hierdie saak by u. Ek is pastoor Gary, brood en water 5 minute woordbediening en bidgroep, en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.